almal wat op 'n nuwe huis kom leer, dis nou in die kosses waar ek was verkies is, het natuurlik nou so so 'n inlywing seremonie deur gegaan. Dis nou na die verkiesing gehou is en die nuwe huiskomitee nou aangekondig is en al so het so gebeur het toe nou ook dat ek ook nou gekies word op die huiskomitee van die kosses nou. Onmiddellik toe ek gekies word op die huiskomitee toe besef wat vir my voor lê. Okay, ek het die vorige jaar is nou gesien wat maak hulle met die manne wat nou gekies is. En ja, toe besef ek gaan nou maar my man weet moet wees en ek sal hom net maar weerstaan. Nou ek gaan nou nie alles vir julle vertel nie, maar wat ek nou wel vir jou gaan vertel is dat een van die dinge, dis in die laaste ritueel, en dis in die laat aand, dan vat hulle nou vir jou buite toe en dan moet jy nou al jou klere uittrek. Kyk, dis nou kaal, daar wat jy nou sat daar, wat so nogal so die agterkant van die kos is, en dat hulle nou swart skoenpolituur gevat, en dat hulle jou nou so gekamofleer, weet soos hulle mis nou, jy nou sien om die weermag in die rolprent, hoe hulle jou nou kamofleer. Ja, so het hulle ook nou vir ons gekamofleer, man, oral strategies en ons gezichte, jy weet dat ons nou nie met herkenbaar wees nie. En toe die proces nou voorbij is, toe is dit natuurlijk nou die kaal nalerij wat toe nou in aanvang beneem. Nou ja, ek was nou vreselijk bang met die bezigheid gewees. Nou wat hulle nou doen is, dan ry hulle met hulle karre na die meisjes kosthuis toe en dan hoed hulle nou, kyk, daar altijd was die hekke nog oop, soos die dag wat alles gesluit was, die kosthuisdeure was gesluit, maar die hekke was nog oop gewees, dan ry die manne nou in met hulle karre, dan vorm hulle so een cirkel, en dan is dit amper soos die lichte wat nou alles binnen soos skyn, want dit is soos een volledige licht wat daar op jou skyn, maar daar is niks wat weggesteek kan word, en nou moet jy nou daar op daai, dat is so een ding in die middel wat jy nou omhaard loop, waar die kar ook nou omry. Ek sal vir jou sê, dan is ou nou so nader kom, nou die meisjes is nou gebel, die manne kom nou vir hulle serenheid, en so hang hulle nou allemaal by die vensters uit, en weet, daar is drie meisjes kosthuise, en so ek het nou die eerste en was net so onder ons kosthuis gewees, en daar by die ingang gekom, maar ek sal vir sê, ek hard loop, en nou as jy maar deel van die groep, jy weet, jy hou maar jou gezicht te hoop, niemand herken jou nie, maar ek dink jy daar is een manier, en weet jy, hou nou op maar toe, en so snij jy nou wel by die kosthuis verby, en dan hard wees hoe vinnig is moeilik uit, en toe nou, daar by die tweede kosthuis is nou maar die selfde story, en die derde kosthuis is nou maar weer die selfde story, maar nou wil ek julle vertel wat nou die finale stukkie, wat toe nou daar gebeur het, nou is ou nou baie dankbaar dat jy nou by die drie meisjes kosthuis daar nou al verby is, en dat jy daarom nou daar oorleef het, en dat jy daar deurgekom het, en nou is dit nog die finale stukkie, maar dit is so ongeveer 400 meter in die hoofstraat van die dorp waar ek nou gestudeer het, en dit is een hoofstraat wat redelijk bezig is ook in die tyd van die nacht. Nou ja, nou kom jy maar so, jy weet, nou op, en nou is jy daar by die pad, en nou moet jy, nou maar, elke ouders vir homself, nou kyk, daar is nie iemand wat saam met jou kan, laat jy besluit wanneer jy daar pad vat, so jy hou nou maar die verkeer mooi dop, en jy kyk waar daar opening is, en het lyk dan daar die kar in die oopte is, en so vat die ouders een vir een sit vir die stik in, en ek is maar vrek bang vir die bezigheid, en ek is so bang, weet, ek is so baie bang gewees die tyd vir als, en die politie het ook geweet van die studenten wat die goed doen, so die roemer is toen nou verspreid die gerug, dat die studenten hardloop jou vanaf, so wees boek nou die politie ook verwacht daar met hulle wijn, en hulle het natuurlijk ook lekker saamgespeeld met die bezigheid, en hulle opwachting gemaakt, weet, en ek en daar aand hoe ek jou weggekryp het, ons was nog op pad na die meisjes kosthuis toe gewees, maar so het hulle ons nou kamptig nie gesien nie, of hulle het ons regtig nie gesien nie, dat kan ek nou nie vir jou sê nie, maar toe ons nou daar op die pad kom, en dis nou uiteindelijk, ek sien toe waar Jesus nou gaping, nie, en ek sal hom nou moet vat, nou ek was nou baie vinnig daar tyd gewees, maar nou is die ander man na die hele eentje weg, en hier sit ek die stik in, maar ek hardloop daai hoofstraat nie, ek kyk hier links, ek kyk hier rechts, ek kyk hier achter my nie, ek kyk net daar op die pad, maar ek doe wat opdraai, kosthuis toe, en ek kom ook hier achter die maksteek, maar dit is ook een veel voorbij, maar ek hardloop nog nooit tevore in my leven nie, kyk, ek was nog nooit voor in die leven, ek ben so vinnig gewees, toe ek uiteindelijk by die afdraaipad kom, toe ek nou begin stadig hardloop, en dankie toch, niemand het daar op die oomblik in die pad gerein,
Nou kyk ek, waar is die manne wat hier voor my gehardloop het? Waar is hulle? En ek kyk so rond en ek kry hulle nie. En dit is ook net so paar sekondes later, hier kom hulle allemaal nog een vir een aan. Toen die manne allemaal van haar trap ingehardloop en verby gesteek van bank gegaan. En nou ja, die verligting was groot geweest. Maar ja, soos ons terug Kosses toe en die inleiding was verby geweest. Ons kon vir ons lekker skoon gaan stort en ons is allemaal baie mooi geluk gewees en ons het netjies aangetrek. Dis nou alles die middelagte ure wat hier goed gebeur. En so het ons toen daarna koffie gedrink en so was die inleiding ook verby. En ja, dit was dan ook my kaal naal ondervinding van my lewe gewees. Ek weet nog nie wat die meisies alles gesien het nie, maar ek dink nie daar was veel in die verbeelding wat oorgeblei het nie. Vir alles een beetje dink aan die skerp ligte wat so bos geskry het. Maar kan jy sien as ek sê, student is net een fase en ook kom dan met goed weg. En ek wonder baie keer of daar nog sulke tradisies is. En weet dit het niemand skade gedoen nie, maar ek sê vir jou, dit het my bang gemaak. So bang soos een meis beval, wat nou hulle hierdie goeikies wat een meis ook wel bang is, as ek hom slaat, as ek, ja, dat sy in sy peekie in. Meis paliekie, daar is die rechte woord. Maar ja, dit was om die keer wat ek moet kaal naal, en dit net omdat ek op een hakka gekies is, maar, ja, dit was op die oude toch zeker een groot eer geweest.